Goedemorgen, broer en sister. Baie welkom bij hierdie online erediens. Ik hoop dat het goed gaat met jou. Ik hoop dat jy gezond is en dat jy veilig is. En dat jy vanochtend weer die Here se teenwoordigheid op een speciale manier sal beleef. Baie dankie dat ons ook vanochtend op hierdie manier bij elkaar kan wees. In hierdie tyd en dit ook daarom vir my moontlik is om net so 'n bietjie asem te skep. Na een baie uitdagende week. Maar ja, dankie dat ons op die manier bij elkaar kan wees. Ek gaan nie aan die einde na die preek weer inpop vir afkondigings en collecte en om die slotsang aan te kondig nie, so ek gaan dit sommer nou al reël. Gebruik asseblief hierdie geleentheid ook om die Here te dien met jou dankoffer en dat ons ook op so'n manier sal dien wat getuig van sy liefde en sy sorg vir ons en ons dankbaarheid teenoor hom. Die details sal op die skerm verskyn. En dan gaan ons aan die einde, gaan ons uit met die woorde van O Heer my God, lied 464, dan moet ek juig, my redder en my God. Nou, broer en sister, dan het ook paar helings, onthou ons garageseil is aan die gang, so as daar goeders daar by die huis is wat rondstaan, wat jy van ontslaan wil raak, en wat ons kan verkoop by die garageseil, maak asseblief kontak met die kerkkantoor. Jy kan dit soontoe bring of jy kan reël, dan kan ons dit by jou kom oplaai en ons sal een van die dae die finale datum ook aankondig vir wanneer die groot garageseil dan gaan plaasvind en hopelik kan ons op daardie dag ook lekker saam kuier. Baie dankie vir elkeen wat ons takeaway dag die afgelope donderdag ook geondersteun het en ook vir Karen wat gebraai het en burgers gebou het. Dit was 'n groot sukses en ons sien al sommer klaar uit na die volgende lekker takeaway dag wat hopelik volgende maand sal plaasvind. Goed, dan ook net, daar is nie vanaand jeugdiens nie. So ons jong mense, ons sien mekaar dan DV volgende Sondag weer 6:00 en hopelik is ons volgende Sondag weer by mekaar. Of in die parkeerterrein, of dalk verras die president ons, dan is ons in die aanbiddingsruimte by mekaar, maar vir vandag is ons net aanlyn.
Goed, nou broer en sister, wat voordat ons dan nou by die slotsang uitkom, het daar nog een paar goeders gebeur. En dit is in my een groot voorreg om vanochtend my oorlede pa, dominee Pieter Viljoen, sy laaste preek met jou te deel. En ek doen dit vanochtend nie, net omdat dit vir my persoonlik is en omdat ek trots is op wie hy was en dat ek dit sommer met jou wil deel nie. En ook nie net omdat preekvoorbereiding hierdie week moeilik was en daar nie tyd of energie was daarvoor nie. Maar ek doen dit omdat dit die perfekte afsluiting vir ons reeks oor onuitblusbare blydskap is. Ons sou vanoggend gesels het oor Filippense 4 van wees bly in die Here, ek herhaal wees bly vers 4 van hoofstuk 4. Ons sou gepraat het oor vers 6 en 7. Die Here is naby, maak in alles julle begeertes in gebed en smeking aan die Here bekend en die vrede van God wat alle verstand te bowe gaan sal in oor julle harte die wag hou in Christus Jesus. En vers 13, ek is tot alles in staat deur Christus wat my krag gee. En ek kan eintlik nie aan 'n beter manier dink om presies daardie boodskap van daardie verse ook aan jou oor te dra as met hierdie preek nie. Net so 'n bietjie konteks. My pa het hierdie preek opgeneem op die 21ste Augustus. Dit was hulle erediens in Doringpoort vir die 22ste Augustus daardie Sondag, wat hy ook daar gepreek het by hulle inrydiens. En 3 dae daarna, op die 25ste Augustus, om 10 voor 11 die oggend, is hy oorlede aan 'n hartaanval. En dit is vir ons natuurlik 'n groot hartseer, maar ek die hoof eintlik, behalwe vir die reeks en al die ander goeders wat aan die gang is en hierdie week en vandag, is die hoofrede hoekom ek vanoggend hierdie vir jou wil wys, is om vir jou te wys hoe groot die Here is, want die Here is oneindig en aan sy liefde is daar geen einde nie en hy is die bron van onuitblusbare blydskap. So ek gee nou oor vir die laaste keer aan my pa om hierdie diens ook te lei. Luister na hierdie boodskap saam met my. Kom ons buig in stilte voor die Here. Barmhartig en genadig is die Here, lankmoedig en vol liefde. Hy sal ons sonde nie bly toereken nie en nie vir ewig toornig bly nie. Hy handel met ons nie volgens ons sondes nie, vergeld ons nie vir ons ongeregtighede nie. Want so groot as sy afstand tussen hemel en aarde is, so groot is sy liefde vir die wat hom dien. So ver as die ooste van die weste af is, so ver verwyder hy ons oortredinge van ons af. Soos 'n vader hom ontferm oor sy kinders, so ontferm die Here hom oor die wat hom dien. Hy weet waarvan ons gemaak is. Hy hou dit in gedagte dat ons stof is. Die mens, sy lewensduur is soos die van gras, soos die van 'n veldblom wat oopgaan. En as die woestynwind daaroor waai, is dit weg en sy plek vir altyd leeg. Maar onverganklik is die liefde van die Here vir die wat hom dien. Sy trou vir opeenvolgende geslagte, vir die wat getrou bly aan sy verbond en sy voorskrifte nakom. Die Here het sy troon in die hemel gevestig, sy heerskappy strek oor alles en almal. Loof die Here, magtige engele wat sy opdragte uitvoer, sy bevele gehoorsaam. Loof die Here, hemelwesens wat hom dien en wat sy wil doen. Almal wat deur hom geskep is, loof die Here op al die plekke waar hy woon. Amen. Geliefdes, ek groet u graag in die naam van die Here, as ek vir u sê vrede vir julle van God ons Vader en die Here Jesus Christus deur die kragvolle werking van die Heilige Gees. Amen. Geliefdes, ons gaan verskeie tekste lees vandag. Maar voor ons daarby kom, moet ons miskien net so 'n bietjie na 'n teks kyk of tekste kyk wat ons gebring het by die punt waar ons nou sou sê as jou streepie getrek is, is hy getrek. Ek meen, dit is so ingeburger by baie mense, by baie gelowiges, nê. Om te sê as jou streepie getrek is, is hy getrek. So as hierdie keer as jy COVID kry, jy gaan nie dood nie, is jou streepie nog nie getrek nie.
of as jy nie, of as jy COVID kry en jy gaan dood, dan is sy streepie getrek, of haar streepie getrek. Ach, sies toch, nee. Nee, weet julle, dit hang saam by die hele ding van die noodlot, die kei sera, sera, nee, whatever will be, of dit is jou destiny, nee, dit is nou maar hoe dit gaan, dit is die punt waar jou streepie getrek is, is hy getrek. Of is dit? Dit is die vraag, nee. So, as ons wil gaan kyk, gegoe, waar kry ons hierdie tekst van jou streepie is getrek, dan moet ons ongelukkig in die Griekse mythologie gaan soek, want dit is waar dit lê. Daar was op die berg Olympus in Griekenland, die plek waar Zeus gewoon het, was daar drie godinne, die sogenaamde Moirai. Nou die naam Moira is nou afgeleid ook van hierdie sogenaamde drie noodlots godinne, fate goddesses, noodlots godinne. Nou hulle was bekend as Klotu en Lachesis en Atropos. En dit het so gewerk nie, hulle het een levenslijntje gespin op een spinwiel, een levensdraaikie gespin op een spinwiel. Nou, Klotu was die ene wat gespin het, en dan het Lachesis gegaan, en sy het die lijntjies gaan meet, want dit is die levensdier van een mens, so ver gaan hy, en dan het Atropos dit afgesny. So hierdie drie noodlotsgodinne wat vir ons aanspoor om te sê, kei, sera, sera, what will be, hulle was nogal in beheer, nee. Ozeus, wat ook bekend staan in ander context as die god van die noodlot, is die een wat besluit, nee. Dit is so en jy stop daar en dit is tot waar gaan jy kom, dit is tot waar jy gaan kom. So, ek wil met ander woorde sê, hierdie gedachte van die noodlot, en van as jou tyd daar is, is jou tyd daar, en as jou lintjie getrek is, is jou lintjie getrek, kom uit die Griekse mythologie. Dit is natuurlijk ook later in die Romeinse mythologie vervat, met eintlik maar net met ander name, in plaas van die Moirai, praat die Italianers of die Romeine van Les Parcae, en in plaas van Zeus praat hulle van Jupiter. Maar is maar die selde ding. So hulle is die ouwens wat bepaal tot waar jou lewe strek, en as hulle jou lijntjie gesny het, het hom gesny, as jou streepie getrek is, is jou streepie getrek. Ek wil met ander woorde sê, liewe broer en sister, dat die hele ding van my lintjie is getrek, is so onbybels as wat kan kom. Die feit dat jy net tot op een sekere punt lewe, en dan as jou streepie getrek is, is het voorbij, is suiwer Romeinse, Griekse filosofie en Griekse mythologie, en het niks met die Bybel uit te waai. Maar nou sê my sê, ja, maar daar is een tekst, daar is tekste waar dit ons daarom mooi duidelik gestel word, en daarom lees ons die eerste tekst wat dit mooi duidelik stel. Viljoen, wat weet jy nou, hier is my tekst, en ek staan daarby. Job 14 vers 5 tot 7, want daar staan, die mense daar is vastgestel, u het die getal van sy jare bepaal, u het neergelee en hy kan dit nie oorskry nie, u moet van hom af wegkyk en hom met rus laat, totdat hy soos een huurling sy dagtaak afgehandel het. Vir die boom is daar nog hoop, al is het afgekap, dit kan weer uitloop, en sy lote sal aanhou groei. Die mens se streepie is getrek, nee, sê Job. Hy kom tot die punt, en dit gaan
nie oor die punt nie, dit gaan nie voorbij die punt nie. Hy kan die getal van sy jare wat neergelee is, nie oorskry nie. Sê Job, daar staan het ons nou baie duidelik nie. Die context van hierdie tekst is ongelooflik belangrijk vir die verstaan van hierdie tekst. As Job bezig is om hier te praat, nee, dan praat hy uit positie van in sy gedachte onskuld en die onrechtvaardige behandeling wat God vir hom gee. Dat hy alles verloor het, julle ken die verhaal van Job, dat hy alles verloor het en dat hy nou daar in sak en as sit, dat hy op een ashoop sit en homself krap met potskerwe. Dit gaan met hom verskriklik en daarom sê hy, dit is onrechtvaardig, ek kan nie dit verstaan nie, dit is onrechtvaardig dat ek so behandel word, want dit lyk vir my dat hy die mense daar vastgestel, hy die getal van sy jare bepaal, hy dit neergelee, hy kan dit nie oorskry nie, maar daarteenoor is dit onrechtvaardig, want vir die boom is daar nog hoop, kap jylle boom af en dan gooi hy maar weer, kap een tak af en dan loop hy weer uit. Nee, vir een boom is het beter as vir een mens. As ek nou bietjie verder lees, ook in Job 14, van vers 18, staan daar, maar soos een berg in stukke breek, en een rots uit sy plek losgeruk word, soos waterkippe verweer, een wolk breek die grond wegspoel, so vernietig hy die hoop van die mens, oorweldig hom vir altyd, en hy verdwyn, en hy kom te sterwe, hy neem hom weg. So, vir een mens is daar nie een kans nie. Nee. Die Heere vernietig jou hoop, en dan is daar van jou niks oor nie. Nee. Jy sien, dit is wat Job beleef. Dit is met ander woorde een reaksie op sy situasie, waar hy alles verloor het. Nee, is beskuldiging teenoor God, dat God so wreed en so onrechtvaardig kan wees. Maar nou weet ons mos dat dit is maar Jobse woorde, nee. En Jobse se context bepaal hier die uitslag. Dit is nie een ontologiese uitspraak oor die godheid, oor die wese van die godheid en oor wie God werkelijk is nie. Dit is een mens wat een gevoel uitspreek, nee. So hier is nie een stuk theologie of een dogma wat sê dat my jare is vastgestel en ek kan dit nie oorskry nie. Dit gaan glad nie daar oor nie, nee. En nou is daar ook een ander tekst, sy jy vir my sê, ek weet seker vers 15, geen been van my was vir u verborge toe ek gevorm is, waar niemand het kon sien nie, toe ek aan mekaar geweef is diep in my moeder skoot. En nou hierdie woorde, vers 16, u het my al gesien, toe ek nog ongebore was, al my lewensdae was vir u in 'n boek opgeskryf, voordat ek nog gebore is. Hoe wonderlik is u gedagtes vir my, o God, hoe magtig hulle almal. So, nou kan jy vir my sê, maar kyk daar, my dae is opgeskryf, al my lewensdae is opgeskryf, en van my begin tot my einde, en dan met ander woorde, dan het die Heere bepaal, daai dag is my laaste dag, en as my streepie getrek is, is hy getrek. Nee, ook hier moet ons na die context kyk, nee, want hierdie psalm is een prachtige samenstelling van een lied oor wie God is, nee. As jy gaan kyk daar, dan sal jy sien vers 1 tot 6, sonder God kan ons niks doen nie. Vers 7 tot 10, wat gaan oor God, oor wie God is, en daarom kan ons nie ook hier net weer een tekstie uithaal en dit verabsoluteer nie, want hierdie is een prachtige gedig wat aan mekaar gesit is met hierdie een doel, en dit is om te sien, om te kyk, om te sê wie God is. So as jy so staan,
U het mij al gezien toen ik nog ongeboren was. Al mijn levensdae was in U boek opgeschreven nog voordat ik geboren is. Dan is het deel van hierdie lied wat oor God gaan en niet oor mij nie. Nee. So as jy gaan lees daar in Psalm 139, eerste vers tot die zesde vers, dan gaan het daar oor God. Zonder God kan ons niks doen nie. En dan die tweede gedeelte van die Psalm is vers 7 tot 10, wat sê, van hom kan ons nooit ontvlug nie, want hy is alziende, alomteenwoordig. So sê, waarheen zou ik gaan om die geest te ontvlug? Waarheen zou ik vlug om aan die teenwoordigheid te ontkom? Klim ik op naar die hemel, is hy daar? Gaan lê ek in die doderijk, is hy ook daar? Vlieg ik naar die ooste of gaan ik naar die verre weste? Ook daar lei u hand mij. Die rechterhand hou mij vast. Ik zou, sê hy so in vers 10, ik zou die doderijk kon vragen, of die duisternis kon vragen om mij weg te steken, of die lucht rondom mij om een nacht te veranderen. Maar voor u is zelfs die duisternis niet donker nie. In die nacht doelt zo so licht als die dag, en duisternis zo so goed soos licht. Ik kan van hom niet wegvlug nie, vers 11 en 12, ek kan niks vir hom wegsteek nie, dat is niks wat ek op een manier kan verberg, dat hy dit nie sien nie, want hy weet alles, hy sien alles. En dan vers 12 tot 16, en dit is waarin die tekst ook naar voren kom, klink so, u het my gevorm, my aan mekaar geweef in die skoot van my moeder. Ik wil u loof, want u het mij op een wonderbaarlijke wijze geskep. Wat u gedoen het, vervul mij met verwondering. Dit weet ik zeker, geen been van mij was voor u verborgen, toen ik gevorm is, waar niemand het kon zien. Toen ik aan mekaar geweef is, diep in mijn moeders skoot. U het mij al gezien, toen ik nog ongeboren was. Al mijn levensdae was in die boek opgeschreven, nog voordat ik geboren is. Hoe wonderlijk is uw gedagtes voor mij, o God. Sien, so staan nie, die Heere het my streepje getrek nie. Dit is so staan, die Heere ken my deur en deur. Hy weet hoe lyk môre, hy weet hoe lyk gister, hy weet hoe lyk vandag. En hy weet hoe lyk my hart, want hy sien dwars deur alles. Hy het my al gesien, toe ek nog nie eens gebore was nie. En nog in die moederskoot was, en hy sien vandag. En hy sien daar die laaste dag, maar dit is nie die dag wat hy een streepje getrek het nie, dis die dag waar hy by my gaan wees, ook wanneer ek sterwe, wanneer dit ook al plaasvind, wanneer sterwe sal hy daar by my wees. En dan die laaste twee versies van die tekst wat ons hier gelees het, is in vers 17 en 18, wat hy sê, nogtans is hy ondeurgrondelik. Hij is te groot voor ons om te verstaan. Sy grootheid, sy almag, sy ewigheid is ver bo ons vermoë om te proberen verstaan wie hij werkelijk is. En daarom moet ons staat maken op wie hij is, wat hom aan ons openbaar nie. Wat ek met andere woorden van God kan ken, is dit wat hij voor ons in sy woord openbaar. En sy woord sê vir ons, God is liefde, aan sy liefde is daar geen einde nie. Kijk hoe sê die psalm vir ons in psalm 103, wat ons daar aan die begin gelees het. Genadig en barmhartig is die Heere, langmoedig en vol liefde. Hy sal ons sonde nie bly toereken, nie vir ewig toornig bly nie. Hy handel met ons niet volgens ons zondes, hy vergeld ons niet voor ons ongerechtighede nie, want so groot as die afstand tussen hemel en aarde is, so groot is sy liefde vir die wat hom dien. So ver as die ooste van die weste af is, so ver verwyder hy ons oortredinge van ons af. So God is liefde, God die almachtige God, die alwetende, die oral teenwoordige, alomteenwoordige God,
is ook ons Vader en hy is liefde. Dit is sy wese en sy wese bepaal sy planne. Nie plannetjies en streepies en tydperkies en goeterkies nie. Nee, sy liefde bepaal sy planne. En daarom is hy bereid om selfs die streepie te skuif. Ek lees bijvoorbeeld daar in Jesaja 38 die verhaal van Hiskia. In Hiskia, daar staan Hiskia, Hiskia was die koning in hierdie tyd, wat regtig weer die volk teruggeleid het na die Here toe. En hy het in die tyd ernstig siek geword. Die profeet Jesaja, seun van Amos, het na hom toe gekom en gesê, so sê die Here, sê vir jou gesin wat jou laaste wense is, want jy gaan sterf, jy sal nie langer lewe nie. Sê vir jou gesin, jou streepie is getrek. dit so kobai, gaan lene maar daar in die sterfposisie en wacht dat die engel van jou dood jou kom haal, dit is nou, jou streepie is nou hier. Maar toe draai Hiskia sy gesig na die muur toe en bid tot die Here, ach Here, neem toch in acht dat ek voor u in trouw en met volle oorgawe geleef het, en dat ek gedoen het wat reg is in u oë. Hiskia het bitterlik gehuil. Die Here het toe vir Jesaja gesê, gaan sê vir Hiskia, so sê die Here, die God van jou voorvader David, ek het jou gebed verhoor. Ek het jou trane gesien. Ek sal jou lewe met 15 jaar verleng. En jou en die stad red die mag van die koning van Assirië. Ek sal die stad beskerm. Ek sal jou streepie skuif 15 jaar later, want ek het jou lief. Godse liefde, Godse wese, en God is liefde, Godse wese bepaal die manier waarop hy optree, die dinge wat hy doen, die dinge wat hy sê, die besluite wat hy neem. Godse wese stuur hom nie aan streepies wat getrek is nie. Ook in Hosea het ons 'n prachtige voorbeeld. Die Here sê daar deur die profeet, maar Efraim het geweier om hom te bekeer, dit is Hosea 11, het geweier om hom te bekeer, daarom sal sy stede deur oorlog verwoes word en sy waarsêers uitgeroei word. Hulle sal deur die oorlog verteer word oor die raad wat hulle gegee het. Omdat my volk my verlaat het, sal party van hulle opgehang word en die ander sal die slawe juk moet dra, 'n juk wat nie afgegooi sal word nie. Dit is Hosea hoofstuk 11 vers 5 tot 7 en dan van vers 8 af sê hy. Hy sê met ander woorde hier, hoe verskrikkelijk gaan die oordeel wees wat Israel tref, nee. Maar dan kom en hy sê in vers 8, maar hoe kan ek jou prys gee, Efraim? Hoe kan ek jou laat vaar, Israel? Hoe kan ek jou vernietig soos Adma, met jou maak soos met Seboim? Ek kan dit nie oor my hart kry nie. My liefde brand te sterk, ek sal my gloeiende toren bedwing. Ek sal nie so ver gaan en Efraim uitwis nie, want ek is God, nie 'n mens nie. Ek is heilige wat by jou is, ek sal nie met woede ingryp nie. Ek is met ander woorde nie Zeus nie, en ek is nie die Moirai nie. Ek is God, ek is nie 'n mens nie. Ek is die heilige wat by jou is. Wat er omstandighede ook al oor jou kom, ek is by jou. Ek is Immanuel, soos wat Jesus met die tyd dan ook aan ons kom openbaar. En dan in die Nuwe Testament nog 'n verhaal. Daar staan in Johannes hoofstuk 11, ons lees daar by vers 37 of 38. Jesus se gemoed het weer volgeskiet toe hy by die graf kom. Dit was 'n rotsgraf en daar was 'n klip voor die ingang gerol. Jesus sê toe, rol die klip weg. Maar Martha, die suster van die oorledene, sê vir hom, Here, hy ruik al, want dit is al die vierde dag. Jesus sê toe vir haar, het ek nie vir jou gesê, as jy glo, sal die openbaring van die wonderbaarlike mag van God sien nie? Hulle het toe die klip weggerol, en Jesus het opgekyk en na boontoe gekyk en gesê, Vader, ek dank u dat u my verhoor het.
Ek weet dat u mij altijd verhoor, maar ik sê dit ter wille van die mensen wat hier rondom staan, zodat hulle kan gloeien dat u mij gestuur het. Nadat hy dit gesê het, roep hy met de harde stem, Lazarus, kom uit. Die oorledene het uitgekom. Sy hande en sy voete was nog toegedraai, met grafdoeken en sy gezicht toegebind met een kopdoek. Jesus sê toe vir die mense, maak hom los dat hy kan huis toe gaan. Lazarus streepie was getrek, as een mens nou daai terminologie wil gebruik, maar dit laat God nie skrik nie. Die dood is nie vir hom een verrassing, dit is nie een ding wat gebeur wanneer hy wegkyk nie, dit is nie een ding wat gebeur wanneer die Moira oorneem die lewe nie, nee, hy kom en hy sê, maar dit was maar net een manier om te wys hoe groot is ek, en hy sê vir Lazarus, kom uit, en Lazarus staan op by die dood, sy streepie vergete. So, die manier waarop God optree, word veroorzaak door die manier waarop hy is, die manier wat sy hart vir ons klop. Die Here se optrede, God se planne, word bepaald door sy wese en sy, en God is liefde, barmhartig en genadig, langmoedig, vol liefde. Dit is wie hy is. So sy wese is om te red, om te vergewe. Hy skuif die streepie, as daar een streepie sou wees, tot waar hy die een is, wat wanneer ek sterwe, my by die hand neem, en my dra. Want hy is by ons. Die tekst wat ons hier so gelees het, in Hosea, en hy sê, ek is die heilige, wat by jou is. Vers 9, Hosea 11, vers 9. Elke oomblik van elke dag is hy by my. En as ek sterwe, is hy by my en neem my hand. En as ek nog nie sterwe nie, dan is hy by my en neem my hand en dra my ook deur die donker dieptes van hierdie lewe. Want dit is hoe hy is. Aan sy liefde is daar geen einde nie. Dit is ook om die Israeliete, vooral hier rondom die psalms se tyd, die toekoms ingereverse het, nee, om te sê, ek kyk agtertoe, wat eintlik vorentoe is, want dit wat gebeur het, dit wat achter my lê, is die dinge wat God doen, wat sy wese aan ons openbaar. Met ander woorde, as ek terugkyk, dan sien ek wie God is, wat hy gedoen het, hoe hy red, hoe hy ons uitspaar, hoe hy ons lot verander, hoe ons sy kinders genoem word. En omdat ek dit weet, weet ek wie hy is, weet ek hoe hy optree, want ek sien sy trekrekord. Hy is die God van liefde en van barmhartigheid en van genade. En sy wese, daardie wese van wie hy is, bepaal sy optrede, bepaal sy planne vir my. Sy liefde is dit wat deurslaggewend is, ook in my verhouding met hom en sy verhouding met my, sodat ek met vrede kan lewe en sterwe. Want of ek lewe en of ek sterwe, ek behoort aan die Here. Amen. Kom ons dank saam. Ons goeie Vader, Here, ons dank U daarvoor dat ons in Christus Jesus kinders van God mag wees. En Here, dat U die plan gemaak het, sodat ons nie uitgewerp is, onderworpe is aan streepies en aan toukies wat afgesny word om ons lewens lot te bepaal nie, maar dat ons kan vashou aan die Here wat by ons is, aan Immanuel, God met ons, wat in Christus Jesus ons aan U kom vasbind het,
zodat ons als kinders van God kan leven en sterven. Want ons behoort aan die Heere. Vader, ons kom naar U toe in afhankelijkheid en kom bid maar net, Heere, dat U voor ons zal zien, zal daas, zal draas, zal beschermen. Dat U ons zal verzorgen, Heere, want ons heeft U nodig. Zonder U kan ons niks doen. Nie. En Heere, ons bid dat U voor elk ene in ons gemeente, elke kennis ook van gemeentelede, van geliefdes, Heere, geliefdes van gemeentelede, allemaal wat voor U baie, baie nodig het, wat ziek is, wat COVID het, wat bekommerd is of hulle gaan leven of sterven, Heere, dat U uitkomst zal gee, dat U ons gebede zal verhoor op grond van U liefde, en dat U voor ons oorwinnaars sal maak in ziekte, maar ook oorwinnaars oor die bose en oor die sonde. Heere, vergewe ons asseblief ook vir die kere wat ons U teleerstel in die verhouding tussen U en ons. Dankie dat ons die bloed van Jezus het, wat ons skoon was van die sonde. Amen. Ontvang die seën van die Heere en gaan op U pad in sy vrede. Die Heere sal jou seën en jou beskerm. Die Heere sal sy aangesig oor jou laat skyn en aan jou genadig wees. Die Heere sal jou speciaal raak sien en aan jou vrede gee. Amen. Hoe groot is U? Hoe groot is U?